Skyn U lig vir die nasies, 'n vreugdeglans om die mense te verlig, tot die hele wêreld kan sien U is die lig. Mag U lig hier deur ons skyn. Geliefdes, ek groet u in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus en wat 'n voorreg om u in daardie wonderbare naam te kan groet. Nou, my naam is Nico Rademeyer en ek is betrokke by 'n sendingorganisasie met die naam Kaapland Evangeliese Sendingaksie. Ons is hier in Porterville gestasioneer in die Swartland. Vir die afgelope 25 jaar is ek betrokke by plaasbediening, waar ons die plaasarbeider bedien met die evangelie. Nou weet jy, wanneer die Here Jesus gepraat het oor die saad wat gesaai word, en dit is evangelisasie, is niks anders as saad wat gesaai word. En wanneer die Here Jesus praat oor die saad wat gesaai word, sien ons dat hy in vers 4 van hoofstuk 13 in Matteus sê dat die saaier se saad het langs die pad geval. In vers 19 verklaar hy wat dit beteken. En dan sê hy dat hierdie saad wat langs die pad gesaai is, is omdat mense die evangelie gehoor het, maar hulle dit nie verstaan nie. En hoe tragies dat 'n mens in gehoorsaamheid kan uitgaan en die evangelie verkondig, maar om dit op so 'n wyse te doen dat dit die mense eintlik niks baat nie, omdat hulle dit nie verstaan nie. Nou geliefdes, vandat ek in die bediening is, het ek altyd die evangelie verkondig met iets in my hande, of met 'n illustrasie of 'n demonstrasie. En so 3 jaar gelede het die Here dit op my hart gelê om die Evangelie Expo te begin. Ek het voor die Here gelê en gebid en op hom vertrou dat hy vir my sal wys waaroor en hoe om die expo saam te stel. Hier kan u nou 'n kort video sien van die expo. Die expo is 'n uitstalling van die evangelie op 13 baniere. En hier kan u langs van die baniere 'n pilaar sien en op daardie pilaar is daar 'n model. Hier wys ek vir u so 'n paar van die modelle wat ons tydens die expo gebruik. Nou soos wat ek gesê het, gebruik ons hierdie modelle om die moeilik verstaanbaar geestelike begrippe vir mense oop te breek. Die Evangelie Expo kan ons, soos wat ek sê, by plase aanwend om die evangelie te verkondig. Ons doen dit oor 'n tydperk van 4 dae waar ons 3 baniere elke aand hanteer met die mense. Ons kan die Evangelie Expo ook by skole aanbied, waar ons klas vir klas die evangelie verduidelik deur middel van die Evangelie Expo. Dan kan ons die Evangelie Expo in die vorm van 'n werkswinkel aanbied by jeugkampe. Ons kan ook die Evangelie Expo aanbied in gemeentes en opleiding gee vir gemeentes oor hoe om die evangelie te verkondig. U kan ons dalk ook net nooi om die expo te kom aanbied in u dorp. Ek wil vir u vra dat u dit biddend sal oorweeg en by die Here sal hoor of u ons nie moet nooi om in u dorp of tydens u jeugkamp of by u skool of u plaas of u gemeente, of ons nie daar moet kom optree om vir u die Evangelie Expo te kom aanbied nie. Ek kan u verseker, dit sal 'n leersame ervaring wees vir elkeen, want dit is die getuienis wat ons elke keer as ons die expo aangebied het, wat mense net sê dat dit vir hulle so maklik verstaanbaar is. Weet jy, daar is mense wat al vir ons gesê het, vir die eerste keer in hulle lewe verstaan hulle die evangelie nou werklik. So ek vra vir u dat u biddend dit sal oorweeg en mag die Here vir u baie ryklik seën terwyl u op hom wag vir 'n antwoord. Hier verskyn my kontakbesonderhede dan nou op die skerm en u is meer as welkom om vir my te skakel om 'n afspraak te reël as u dalk meer te wete wil kom of as u ons sommer vanuit die staanspoor wil nooi. Mag die Here vir u ryklik seën. Totsiens.